Hallo, my naam is Heidi. So wat is jou naam? Peter, woon jy nou hier? Ja, hier by my oupa. Waar is Heidi? Oupa! Sien die betowerende storie in Afrikaans. Heidi, binnekort in fliekteaters. Heidi is die klassieke weeskind karakter wat berge toe gaan en met haar oupa herenig, nadat hy vervreem is van sy seun. En dit gaan oor familiebande. En in vandag se pseudo-moderne wêreld waarin ons lewe, dink ek is die herbesoek van waardes, jy weet goeie ou waardes, tradisionele waardes is 'n baie goeie ding. En hierdie gaan oor bande tussen familie, dit gaan oor vriendskapsbande, dit gaan oor belonging, om weer 'n tuiskoms en ek dink dit is veral vandag relevant. Van die begin af waar ons gesit het met die vertaling van die teks wat nogal moeilik was omdat ons het gesit met die Engelse vertaling. So ons het al klaar met nog 'n generasie gesit van die Duitse aanvanklike vertaling. So op die teks het ons die Duits gehad. Op die beeld het ons die Engels gehad. So elke stap van die proses was vir my baie lekker geweest, want dit was groot uitdagings geweest. En dan natuurlik die rolverdeling wat ek saam met Corlies gewerk het en wat ons regtig waar hard gesoek het om die regte mense te kry. So elke deel van die proses was vir my heerlik geweest. Uiteraard is oorklanking anders as cinema 'n drama wat jy begin van die teks skryf en jy gaan dit skiet. Maar op die ouend is die beginsels wat van toepassing is omtrent dieselfde. Jy's besig om 'n storie te vertel. In hierdie geval soek jy die regte stem om te pas op 'n ander akteur. En dan is natuurlik die grootste uitdaging is wanneer jy in die ateljee ingaan, want daardie akteur kom in en hy sien dit vir die eerste keer en jy moet die vertolking uit hom kry. En natuurlik moet, soos wat ons sê, hy moet sit op die karakter. So dit is die groot uitdaging. Daar's beslis 'n tekort aan meer rolprente wat gemaak word oor klassieke stories. Jy weet, klassieke stories herinner ons weer aan 'n struktuur en 'n tyd wat struktuur so ongelooflik belangrik was. En ons leef in 'n era waarin struktuur baie dikwels uitgegooi word. Maar om terug te gaan en te kyk na klassieke stories wat op 'n klassieke model gebou is glad nie sleg nie. En dis natuurlik 'n storie wat die toets van die tyd deurstaan het. En dit het ek nou werklik waar weer gesien met die maak en die kyk van hierdie verhaal. Dit is 'n storie wat steeds vandag in hierdie tyd waarin ons lewe resoneer. Natuurlik weet ons uiteraard was daar 'n tydperk in Suid-Afrika wat ons baie gesteun het op die oorklanking van werk. Ek sal altyd 'n voorstander wees van local is lekker en om ons eie stories te maak, maar in die geval, soos met Heidi, wat eintlik 'n storie is wat geskryf is in Duitsland en wat jy moet sien in die Alpe, hallo, leen homself uitstekend daartoe, natuurlik ook omdat dit Duits is en omdat die Afrikaans so heerlik sit op die Duitse lippe. Maar ek sou sê, as die projek om daartoe leen, natuurlik. Ek dink dit maak wat baie aantreklik word is om miskien koproduksies te doen, sodat jy sê nou maar saam met Duitsland of Oostenryk 'n storie maak wat hier kan werk en daar kan werk. So ek dink dit maak net die wêreld groter oop, maar dis nie die een ten koste van die ander nie, nee. Die grootste uitdaging, en ek sê dit met absolute liefde en respek, was natuurlik om te werk met akteurs wat nog nie oorgeklank het nie. Ek dink nie die uitdaging is dat daai akteur stap in vir die eerste keer in sy lewe in 'n ateljee in en in die volgende uur en 'n half moet hy 'n rol vertolk wat omtrent 2 maande gevat het om te skiet. Dis die eerste keer wat hy die karakter sien, dis die eerste keer wat hy sien wat die akteur wat daai karakter gespeel het doen. Hy moet 'n lyflikheid gee aan die rol. Hy moet letterlik sit asof hy dit self speel. En dit is 'n vaardigheid. En dis 'n vaardigheid wat aangeleer word deur dit oor en oor te doen. En ons het dit natuurlik gehad toe ek 'n jonger aktrise was. Maar ons jong akteurs het dit nog nie gedoen nie. Wel, die jonger akteurs was fantasties. Hulle het soos 'n vis in water gereageer en baie vinnig gereageer op die regie wat ek vir hulle gegee het. En dit was heerlik. Maar natuurlik as iemand soos Louis van Niekerk en Sandra Prinsloo in 'n ateljee instap,
dan is dit amper asof alles lewendig word. Dit was heerlik om met Louis te werk, want hy het natuurlik hy het ook gewerk op die vorige oorklanking van HEIDI. En jy kon sien dat hy het die vorige animasiereeks was in sy lyf en hy het iets gebring aan die oupa karakter wat my aan daai vertolking van daardie karakter herinner het. Sandra is net 'n fenomeen. Sy het net 'n aanvoeling as sy werk met 'n karakter. En in hierdie geval, die oorspronklike aktrise wat die rol vertolk, is uitstaande. Maar sy het net gekom en dit lewendig gemaak. En weer eens 'n dimensie bygebring wat ek dink Suid-Afrikaners mee sal identifiseer. Dit was ongelooflik lekker. En dit was ontsettend lekker om die akteurs te skakel en te sê, hoor hier, ons doen HEIDI. Almal het natuurlik aanvanklik gedink dit is 'n animasiereeks wat ons oorklank. En dit is die groot lekker kry, dis nie animasie nie. Hierdie is werklike karakters wat die rol speel. En as jy kyk na nou die onlangse maak van Jungle Book waarin hulle die animasie deur akteurs laat speel het en om te sien hoe goed dit werk. En hierdie voel vir my is presies dieselfde trend wat daar nou besig is om plaas te vind, is dat ons klassieke animasieprente vat en ons maak dit nou met regte akteurs. So hulle was onmiddellik opgewonde en kon nie wag om te begin nie. En ek dink dis altyd lekker om met entoesiasme te werk. As ek dink aan HEIDI, dan dink ek aan toe ek jonk was en SABC TV en HEIDI gekyk het. En daai laggie van HEIDI, want sy het mos altyd so, en dit was gespeel deur Anneliese Weiland, en daai laggie wat daai oop bekke moes vir kom Pieter! En daai verskriklike lekker laggie wat Anneliese gekrak het. Dit bly my by. En natuurlik die storie van HEIDI is aangrypend en dit het soveel wendinge en dit raak jou so aan en dit is nogal 'n interessante storie om te sien want dit is verskillende verhale wat die heeltyd weef en aangaan en so aan. En jy sou dink dit gaan nie werk nie, maar dit werk absoluut so goed. Ook die storie van Clara wat bykom. Clara wat gespeel is deur Charlene. So Bouwer in die oorklanking. Maar ja, ek dink dit is wat lekker wat ek onthou is die storie en dan nou ook die vertolkings daarvan. Dis 'n goeie storie. Die fliek is ontsettend goed gemaak en dan om ons akteurs te sien wat dit vertolk dis die bonus. Hallo, ek is Henrietta Gryffenberg en ek nooi julle uit om saam met ons na HEIDI te kom kyk.